Goeiedag. Parasha 49 Kitetse, wanneer jy uitgaan, nummer 7. Ons het gezien, Abba Vader gee twee instructies bij mekaar. In Deuteronomium 25, wat baie na mekaar is, met sekere verbintenisse, sekere parallelle. As ons hierdie twee instructies, die instructies om Amalek uit te delg, en die instructies van Joem, van nader bestudeer, dan sien ons, hulle het baie in gemeen, ja. Amalek, hierdie volk wat die swakheid van die kinders van Israel raak sien, sien dit as 'n teken vir aanval. En die resultaat is, hulle moet uitgedelg word. Abba Vader sê, Amalek moet uitgedelg word. Waar die instructies van Joem gaan daaroor om kwesbaarheid te sien en tot hoop te kom. En die resultaat daarvan is, jou broer sy naam sal nie uitgewis word onder die kinders van Israel nie, sy nalatenskap sal behoue bly. En dit is die mag of die mag van broers doen, die liefde van broers doen. Een broer wat 'n ander broer versorg in 'n tyd van nood, soos wat Aaron en Hur Moses ondersteun het toe hy swak en kwesbaar was, en wat uiteindelik die aangeslag van Amalek se leer oorweldig het. So met betrekking tot die betekenis van hierdie uitwis, wat Abba Vader vir hulle die instructie gee om Amalek uit te wis, wat beteken dit vandag vir my en jou? Die uitwis van Amalek gaan nie oor geweld en wraak nie, nee, tabernakelskind van Abba. Hierdie, die fysische oorlog is net een stukkie van iets baie, baie groter. Dit is een morele noodzakelijkheid wat baie verder strek as die slagveld. Dit sien ons selfs op die manier waarop Moses die opdracht gee. Moses sê, wanneer Abba Vader julle in die beloofde land bring, en daar niemand oor is om jy te veg nie, dan is dit wanneer jy die gedagtenis van Amalek moet totaal al uitwis. Met ander woorde, hierdie gierige Amalek gaan vee hulle erfenis uit, wis dit waarvoor hulle staan, uit julle lewens uit. Vee daar die vrede mentaliteit uit, wat probeer om die kwesbare mense te vertrap, wat die swak mense wil net gebruik om voordeel vir hulle self te trek en hulle aan te val en uit te byt, waar mense hierdie swakkelinge, hierdie swak mense, die wat achterloop, die ouwes, daar waar Amalek kom om hulle, om net voordeel uit hulle te trek en hulle aan te val, dit moet ons uitwis. Nou, deur na hierdie instructie van Amalek te kyk wat Abba Vader vir ons gee, te same met die instructie van Joem, wys Abba Vader, leer Abba Vader vir ons, as ons iemand sien wat swak is, iemand sien wat in nood is, is dit ons taak om in te tree en verantwoordelikheid te neem, om hulle te ondersteun en om hulle op te hef, om hulle te help om te doen wat hulle nie alleen kan doen nie. Ons het nog steeds die morele verpligting om die soort wreedheid te beveg wat poog om die swakkes en kwesbares te benut, om hulle uit te tart. Ons moet aanhou om die kwesbare mense te ondersteun, verantwoordelikheid daarvoor te neem en seker te maak dat hulle nie uitgewis of vergeer word nie. Maar daar is meer. Ons lees in Abba Vader se woord dat Abba Vader Amalek, hierdie Amalekiete gehaat het. Ja, in Exodus 17 vers 14 tot 16 sê Abba Vader vir Moses, skryf dit as aandenking in 'n boek en prent dit Joshua in, dat ek die gedagtes van Amalek onder die hemel heeltemal sal uitdaag. En Moses het altaar gebou en het genoem, Yahweh is my banier, en hy het gesê, waarlik die hand op die troon van Yahweh. Oorlog het Yahweh teen Amalek van geslag tot geslag. So, hoekom het Abba Vader, hoekom voel hy so oor Amalek? Want gewapende ruiters van Amalek het die Israeliete wat stadig gevorder en agtergeraak het, ingehaal en doodgemaak. Met ander woorde, die vyand het dus binne in die laar ingekom en die agterste persone, die swakkelinge en die siekes van Israel aangeval, wat vir hulle die maklikste teiken was. Maar hoor gege, dit is nie verbasend dat dit Amalek is wat Israel eerste aanval nie, want Amalek was van die nageslag van Esau. Met ander woorde, Amalek
en Israël het 'n verbintenis. En weens die skering tussen die tweelingbroers Jakob en Esau was hulle ook nou vijanden. Omdat is Jakob wat die eerste geboorte recht gekry het met al die rijkdom en macht wat daarmee gepaard gaan. En Abba Vader sê duidelik in Maleagi 1 vers 2 tot 3, is Esau nie die broer van Jakob nie, spreek Yahweh, toch het Jakob lief gehad, maar Esau het ek gehaat. Abba Vader sê, maar Esau het ek gehaat en sy gebergte een wildernis gemaakt en sy erfdeel aan die jakkelse van die woestijn prysgegee. Jy sien, Jakob is een sinnebeeld van woordgehoorsamheid, om op 'n vader se woord te shema, hear, listen and obey. En Esau is een sinnebeeld van woordloosheid, met ander woorde, wegdraai, nie op 'n vader se woord gehoorsam nie. Esau se selfversekerheid en die eie wil of wettigheid het die deur oopgemaak vir oneerbiedigheid en wereldsheid en Abba Vader haat dit. In Johannes 2 vers 15 tot 16 sê, moenie die wereld lief hê of die dinge wat in die wereld is nie. As iemand die wereld lief het, dan is die liefde van Abba Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wereld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe is nie uit die Vader nie, maar is uit die wereld. Onthou, dis Jakob, wie sy naam verander is na Israël, en sy 12 seuns wat die stamme van Israël geword het, wat nou aangeval word deur die Amalekiete. Met ander woorde, Amalek is die type vijand wat Abba Vader se volk sy kinders aanval van binnen. En daarom is Amalek ook vandag een voorstelling van die inwonende sonnige natuur wat binnen my en jou oorwin moet word. Dis daar die eie wil, daar die eie wetigheid, daar die hardkoppigheid, daar die eie wysheid en eie self wat neergeleem moet word. Omdat die kinders van Israël was verlos uit die grepe van Farao by die Rietsee, maar nou val die vijand Abba Vader se volk meer aan. En net soos wat ons oorwinning moet kry van die vijand wat ons van buite aanval, wat ons in slavernij wil hou, soos Farao en die Egiptenare, soos wat die kinders van Farao en die Egiptenare oorwin het, so moet ons ook oorwinning behaal oor die vijand van binnen, die Amalek. Met ander woorde, ons as gelowiges is vandag in dieselfde situasie. Kom ek verduidelik. Nadat 'n persoon van die vijand se mag of van Egipte bevry word, daar die slavernij en gered word deur die bloed van die lam, het die vijand nog steeds 'n bondgenoot in ons lewens, naamlik ons ou sondige natuur. Ja, die vijand werk dus van binnen af deur die vlees om kinders van Abba Vader geestelik aan te val, lam te lê en onvrugbaar te maak. En net soos die kinders van Israël, moet ons ook teen hierdie vijand oorwinning verkry as ons geestelik wil vorder. Nou die stryd teen Amalek was besonder hewig. Onthou wanneer Moses sy hande seënend omhoog gehou het, het Joshua en sy manskappe vir Amalek teruggedryf. Wanneer Moses sy hande laat sak het, is Joshua weer deur Amalek teruggedryf. En dis 'n typiese situasie van val en opstaan. Paulus het self ook met die gesukkel en sê in Romeine 7 vers 19, want die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Ons weet 'n oplossing vir Moses se hande wat swaar geword het en gesak het, was dat Aaron en her, sy broers, sy hande omhoog hou met die staf in sy hand. Die staf wat Abba Vader se autoriteit is. Jy sien, wanneer ek my autoriteit neerlê en Abba Vader autoriteit gee, dis wanneer die vijand pak slaag kry. Maar wanneer die eie wil of die eie wettigheid in my opstaan, dis wanneer die vijand oorhand kry in my lewe, wanneer ek swak word. En daarom is dit 'n soeke om altyd naby Abba Vader te bly, om hom te soek. Nou Aaron, die hoëpriester, Moses se broer, verteenwoordig in die woord gebed, terwyl her witheid, reinheid en heiligheid verteenwoordig. Met ander woorde, die stryd teen die vlees kan nie gewen word sonder voortdurende gebed en 'n oorgawe tot heiligheid nie.
Dis net dier die bloed van die lam en dier die vervulling van die Heilige Geest wat ons oorwinning kan behaal oor ons inwonende, sondige natuur. Dit moet met aanhoudende gebed en heilige levenswandel gepaard gaan. Met andere woorde, as ek gered word, kom daar die ou maniere terug en sê, ah, kom, have a bietjie van, man, en dan kom al daar die ou natuurige goeders terug. Daar moet ons nie moed verloor nie. Ons moet nie moed verloor met geestelike oorlogvoering totdat Amalek beslissend en heeltemal verslaan is nie. Ons moet volhard op die pad van gebed, die pad van heiligmaking, onszelf oorgee aan Abba Vader, alle autoriteit gee die totale gehoorzaamheid. En dit sal die vijand geen plek in ons levens meer gee nie. Dit is opvallend dat die strijd tegen Amalek nooit ophou nie. Maar van geslag tot geslag voortduur, want daar die eie ek wil altyd opstaan. En Abba Vader sê in Exodus 17 vers 16, oorlog het Jahwe teen Amalek van geslag tot geslag. Yeshua het gesê dat dit daaglikse toewyding vereis. Want Yeshua sê in Lukas 9 vers 23, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. Met ander woorde, Amalek moet totaal oorwin word. Ek kan nie met een voet in die wereld en een ander voet saam met Abba Vader wandel nie. Nee, ek wandel nou in gees saam met Abba Vader en nie meer in die vlees nie. Totaal afhankelijk en in gehoorzaamheid saam met Abba Vader in gebed en in die gees. En wanneer ons dier die Heilige Gees Ruach HaKodesh gelei word, lei Ruach ons ook om 'n dieper kennis van Abba Vader se woord op te doen, 'n dieper kennis van Abba Vader se karakter, en waar ek hom leer ken. Yeshua sê in Johannes 16 vers 13, wanneer hy gekom het, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Hoorgehou, Aaron en Hur, hou Moses se arms in die lig, want sien, solank as wat ons Abba Vader verheerlik, met ons hande in die lig, totale oorgawe, dis dan wanneer ons die vijand kan oorwin, net met sy autoriteit, net met in Yeshua se naam. Hoorgehou wat sê Exodus 17 vers 12, maar die hande van Moses het swaar geword, daarom het hulle klippe geneem en het onder hom neergelê, dat hy daarop kon sit. En Aaron en Hur het sy hande ondersteun, die een ruskant en die ander kant, en sy hande het dan vastgebly tot sononder. Met ander woorde, ten spuite van uiterse moegheid, het Moses sy hande vastgebly tot sononder. Wat was onder sy hande, wat het vir my krag gegee? Die rots en sy broers, gebed en heiligmaking. Hoorgehou, die oorspronklike Hebreëus vir daarie vastbly, vir sy arms wat vastgebly het, hoorgehou is die woord emuna. Nou, emuna beteken geloof ingeweef met goeie werke wat die vrug is van ons geloof. En dan gaan die verduideliking eintlik verder van emuna wat sê, to have faith in God is not knowing that God exists or knowing that he will act. Rather, it is that the one with emuna will act with firmness towards God's will. Dan sê het ook verder, faith is usually perceived as knowing, while the Hebrew emuna is a firm action. So wow, so geloof is nie net 'n aanvaarding nie, dis 'n aksie, dis 'n doen. Met ander woorde, jy kan geloof sien, en dis precies wat Jakobus skryf in Jakobus 2 vers 17, wat sê, net so ook is die geloof, as het geen werk het nie, in sigself dood. Met ander woorde, wat nie oorgaan in daarin nie, is dood. Dit beteken niks. Is dit nie net amazing nie? Abba Vader teken vir ons die prentjie van 'n verlossing wat kom vir sy kinders, van 'n man wat op 'n heuwel staan, met sy arms in die lig, en is precies wat Yeshua vir ons kom doen het op Golgotha aan die kruis, sodat ons ook die vijand en sonde hierdie eie ek kan oorwin. Abba Vader roep ons om hierdie Amalek uit te wis, en is om klaar te maak met die eie ek, hierdie eie wettigheid. Ja, Abba Vader roep ons om Amalek uit te wis, en dis om Abba Vader se wil te doen, en om hom te dien, en waar ek hom aanbid, op sy manier, nie op my manier nie.
Ja, koning Saul. Koning Saul was die eerste koning. Hy moes Amalek doodgemaak het. En hy het nie. Saul was Abba Vader nie gehoorsaam nie. So hoekom het Abba Vader uitdruklik vir Saul nou weer gesê om Amalek uit die banvloek te tref en almal dood te maak? Is daar dalk 'n rede? Ja, daar is 'n rede. Saul het nie die Amalekiete met die banvloek getref nie. En 'n paar jaar later sien ons van 'n vrou genaamd Esther of Hadassa en sy het 'n oom gehad genaamd Mordegai wat 'n afstammeling was van Saul. Nou koning Ahasveros het met Esther getrou. Hy wat met Esther getrou het, hierdie koning se regterhand was Haman. En ek gee jou raai van wie was hy 'n afstammeling? Haman die Amalek het 'n baie slegte en bose plan gehad. Hy was van die Amalekiete en hy het 'n baie slegte en 'n bose plan gehad. Hy het niks van Esther se oom Mordegai gehou nie, want Mordegai wou nie voor Haman buig nie. Jy sien Haman het so groot ego gehad en was so eie wetterig en eie planne, dat as hy deur die strate beweeg het, moes almal voor hom gebuig het, presies wat die eie ek ook wil doen. En Mordegai buig nie vir enige mens nie, want hy staan op Vader se woord. Net. Hy buig net vir sy Abba. En dit het Haman toe mos so smoor kwaad gemaak. En hy besluit om 'n plan te maak om van die Jode ontslae te raak, want Mordegai was 'n Jood en Mordegai wou nie voor hom buig nie. Haman sy eie plan om Mordegai op te hang het toe teen hom gedraai nadat die hele volk Abba Vader se aangesig gesoek het in gebed en vas. En ons weet Yeshua ons verlosser was 'n Jood en is 'n hele paar jaar later gebore, maar ook uit die nageslag van Dawid, die tweede koning, 'n man na God se hart. So Abba Vader se opdrag was duidelik om die volk van Amalek met die banvloek te tref, omdat hy geweet het, die volk van Amalek gaan alles doen om sy verlossingsplan te stop. Met ander woorde, Abba Vader se opdrag om die volk van Amalek te tref met die banvloek is ook vir my en jou. Yeshua was nog altyd Abba Vader se verlossingsplan vir my en jou. Daarom hoekom nie ons eie ek of hierdie wettigheid van Abba Vader, hierdie eie wise om self dinge te beplan, hierdie eie wiseness vir Abba Vader te gee en soos Dawid 'n man na God se hart eerder vir Abba Vader te sê in Psalm 51 vers 3 tot 4: Abba, wees my genadig o my God. Na u goedertierenheid delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde. Mag Abba Vader so vandag op hierdie Sabbat my en jou kom skoon was. Mag ons woorde dieselfde wees as Dawid en mag ons vra Abba, vergewe ons ons eie sinnigheid. Vergewe ons eie hoogmoed, daardie wat kom daar waar Amalek kom aanval, want dis daar waar ons na ons gered is deur die bloed van die lam. Dink ek is op hierdie plek hier en of hierdie eie ego kom deur. En dis hierso waar ons vir Abba Vader kan vra, Abba, en waar Abba Vader vir ons sê, wis hierdie Amalek, hierdie eie ek uit jou lewe uit. Mag dit so wees. Kom ons bid saam. Abba Vader, skieper van my hart, Abba, ek loof en ek prys U. Abba, dankie vir die woord. Dankie dat U ons lief het, Abba. Abba, ek gee myself oor as lewende offer vir U. Kom was my met 'n staalborsel van enige eie sinnigheid, enige eie ek, Vader, en kom leef die droom deur my. Ek wil doodgaan aan myself, my pottebakker. Kom vorm my en vou my en vul my met U Gees. Mag ek in alles wat ek doen net U verheerlik en mag hierdie eie ek en alles wat ek wil doen om myself te bevorder en enigiets mag dit uitgewis word deur die bloed van die lam. Daarom sal ons veg, Vader, in gebed. Kom was ons op hierdie pad van heiligmaking. Kom was ons met die waterbad van die woord. U is 'n awesome, awesome God. Ek eer U, my Abba. Ek loof U en ek prys U meer en meer van U. Ek bid dit alles in Yeshua HaMashiach se naam, die seun van die enigste lewende God, Yahweh Elohim. Amen.
Amen. Shalom.